ons voor Kitta se plaas kombuis, nie? Dit is die seeplaas Steenbokfontein. Julle, my hart is baie seer waar ek vandag hier sit, want het is die eerste keer wat ek hier kom, wat aan die Kitta nie hier is, nie? Ongelukkig is sy nou by ons Hemelse Vader, as gevolg van COVID, en het is my baie sad om hier te wees. Dit was haar pracht hierdie, en tannie Kitta se plaas kombuis vandag is toe. Maar hy is nie altyd toe nie, hy is net toe vandag, nie? So as jy wil kom en kom kuier, is jy welkom te doen. En ons sit in verf hier by haar. Ek sou regtig dit geniet het as sy hier was, maar vandag verf ons net sommer, omdat ons kan hier by haar. Lieflike dag wat ons het, is regtig nie koud nie. Die weervoorspelling het gesê, dit gaan koud wees, maar dit is nie koud nie. So heerlike dag. Ek het nie baie klere verf en goed by ons ingelaai nie, want vandag is ons net op die go. So ons wil kyk wat kry ons wat mooi is, ons wil bietjie blomme soek en al die lekker dinge. So ons gaan wat ons het, gaan ons bietjie gebruik en kyk wat kan ons doen. So ek gaan verf op 'n canvas vandag. Excuse. En die verfies weer eens wat ons gebruik is die van Eyeshack. So ek wil verf wat ek sien. Maar soos ek vir julle sê, ek het regtig nie baie klere gebring nie, so ek gaan met dit speel om vir julle te wys jy het regtig nie baie nodig om iets te kan doen nie. En dan kan ons later van tyd kan ons net weer sit en dan kan ons rustig die goed so bietjie verander of bysit of maak soos wat ons lus het. So hierso gaan ek my verf uitdruk. Hierdie ene bietjie groen. Daar so sit so bietjie. Sy. Daai ene bere. En dan hierso het ek 'n off-white kleur. So hy is nie spierwit nie. Hy is net so lekker old lace kleur van hulle beautiful heerlike kleur. Ek wil nie die spierwit al die pad hê nie, so ek gaan hom daai kant sit. En dan net vir die lekkerte gaan ek so bietjie van hierdie dit is oké, okay. Ons sal hem later kry. Hierdie brein, hy gaan nie werk, ons gaan die ene vat. Hy gaan ook nie werk, ons moet hulle eers oopmaak. Brand spanking nieuw goede hierdie. Speciaal gepak vir die blomme. Kom, ons maak die nog oop. So hier waar ek sit, het ek 'n ongelooflike mooi uitsig. Regte ou plaas nie, maar soos ek hier so sit, kan ek sien, ek gaan vir julle teken wat ek sien. Ek gaan nie vir julle wys, ek gaan vir julle teken. Ek het bietjie gras wat hier so is. So bietjie gras. Nee. Ek sou daarvan gehou het om hom so bietjie donkerder te hê, maar ek het nou nie donkerder nie, dis nou okay. So net so bietjie gras is hierso. Hierso is 'n pad. Hierso is 'n grondpad. Hy lyk loop daar. Hy het so 'n stukkie wat daar gaan. En hierso sien ek weer 'n bietjie groen. Maar ek gaan nie te veel op dit gaan nie. Nee? Want hierdie kant het ek 'n muur. My muur loop so. Julle, hierdie is baie abstrakt. Net om vir julle te wys wat ek bietjie sien hier voor my. As hy so bietjie pad hier so. Hier staan 'n kar, maar ons gaan nie die kar teken nie. In hierdie kant wat vir my verskriklik oulik is, nie, hierdie kant het ek net plante wat gaan bietjie meer groen insit. So die groot ding van hierdie is om vir julle te wys, jy hoef nie 'n verskriklike artist te wees om te teken wat jy sien nie. Dis mos in jou oë wat jy sien wat daar is. En hierso, daarso lê die see. Daarso lê die see. Ons sal hom met die bietjie ander verf sal ons hom duideliker inteken. Daar lê die see. Beautiful. Okay. En aan hierdie kant het ek huise se dakke. Hy loop so 'n bietjie so. So. Daai kant is 'n bietjie 'n groener dak. Hy loop so. Asse. Kom ons vat nog 'n kwas.
Hier so staan die, huisies. Daai huisies staan bietjie soontoe. Staan hy, met sy dakkie, kan ons opteken. En aan hierdie kant, soos ek sê, wil ek regtig actually baie groenie, maar ons het nou nie groenie, ons sal dit gaan insit later van tyd. Maar hierso het ek lekker groen bome wat die kant soos voor die see staan. Kyk, nou julle kan sien hoe ongelooflik vandag het ek hierdie geteken. Nie? Dis regtig net om vir my 'n idee te gee van waar ek is, wat ek doen en van die kleure wat ek by my het. So wat ek nou gaan doen, dis mos my prentjie, my onthou, my goeders van hier by die plaas kombuis. So al wat ek gaan doen, is ek gaan my kwas vat, en ek gaan al hierdie storiekies begin blend. Tot ek iets kry waarvan ek hou. Nou as julle van ons vorige episodes gaan kyk het, sal julle gesien het waar ons gewerk het met penne, en met al die goeders. So later aan, as ons begin om hierdie items klaar te maak, dis op ons heel laaste episode, gaan ons vir julle wys weer hoe om met die penne en die goeders te teken, en hoe hierdie gaan begin lewe kry, want dan kan ek vensters inteken, ek kan gras voor inteken, ek kan al die goeders doen. Maar vir nou, waar ons nou is, gaan ek net agtergronde bou. Daar gaan hy, hierdie ene kan meer blend. Sy... Hierdie muur kan bietjie witter. Wat daar loop. As sy bietjie meer pad gee. Sy So glo my, hierdie gaan 'n verskriklike mooi ding word. As hy. Right. As jy jou klein kwassies het, kan jy al begin om vir jou in te teken waar jy lyne wil hê. Ek gaan julle net wys, maar ek wil nie te veel van dit doen nie, want eintlik wil ek met die Faber-Castell penne werk met hulle. Maar as jy nou so is en jy begin jou goed inteken, net vinnig kan jy jou lyne sit. Wat is hier's allerlei goedjies hier voor. Nee, wat jy kan gaan wys dit. Hierso trek jy jou lyne van jou huisies baie vinnig. Soos ek gesê het, ons sal hulle trek met ons penne later aan in. Maar net om julle 'n idee te gee van wat waar lê. En hierdie een het vensters daar. Ek sien nie daai venster nie, maar ek weet daar's 'n venster. Hierdie eenetjie, daai ene. Daar het hy venster. En dan is daar 'n paar takke wat ek ook sien. Som in teken. Hierso staan sulke hout. Houtgoeters. Hier staan ook 'n ou boom. En hier kom 'n pragtige ou boom hier uit. Nou hierso sal ek later aan gaan as ons klaar maak en ek sal met meer groene sal ek hierso vir ons gaan boomtakke inteken en goed. Maar dit is hoe my agtergrond lyk hier waar ons nou is. Ek weet nie of julle die voeltjies kan hoor nie. Dis so mooi nie. Waar hulle chirp en goed is gorgeous. En dan gaan ek vir my ou windpomp insit net sommer want ek hou van windpompe. En hy stensel ons gebruik ons Hamilton borsels, ongelooflike lekker borsels. Julle sal in later in die klas wat ons doen of later in die tegnieke wat ek vir julle wys, sal julle sien hoe om te stensel en hoe om dit te werk en presies wat om te doen. So op hierdie ene gaan ek net vinnig werk met dit en bietjie speel terwyl ons hierso is. Ja, doen dit net vinnig en lekker. Geef ons ou windpomp. Wat sy
dan hierboe wil ek vir my ou storiekie skryf. En hy sê, bring vir my 'n takkie hakbosbloeisels van my pa se plaas, vrolik, bly wees, donutbloeisels, wat my hart sal laat lag en dans, van kleintyd sal onthou, en nou is net 'n stukkie mooi om aan vas te kleef. So dit is baie mooi, ons gaan vastkleef aan tannie Kit af, en so lang soos wat ons kan, en vir so lang soos die plaas kombuis hier so is, sal ons haar onthou. En ons is mos nou op haar plaas. Daai gaan ek net vinnig doen, dat ek wil jy moet droog word. Julle sal as ons die ander episodes doen van hoe ons regtig verf, of hierdie ander insetsels sal julle mooi sien hoe om hierdie te doen. So, hou die goed dop, sien julle mooi goeders. Daar sy. So ja, ons sal dingetjie begin lewe kry, hy het heel wat werk wat hy nog aan het, en julle sal sien, soos ons aangaan, gaan hy net mooier en mooier word. Maar kom ons gee hom net so oomblikkie om droog te word, en dan kan ons aangaan met daai, hy sal oké wees, as ons afvee, kan ons aangaan. Nou hier op die plaas is daar verskriklik baie goed wat jy kan doen. Hier is verskriklike mooi akkommodasie, die grootjie en sulke goedjies. Dis waar hulle in die grot actually akkommodasie gemaakt het, maar hulle is so ver vooruit bespreek, jong. En daar, jy bad in die rotse en sulke goed, is baie, baie, baie nice. As hy, ons kan hom gebruik. So, ons gaan nou nou kyk wat van dit kan ons sien en goed, en of ons dit vir julle kan wys. Ek weet nou nie of daar mense is, as daar nou mense in is, kan ons nou nie regtig dit gaan kyk, maar ons gaan sien wat kan ons vir julle gaan wys. En as ons baie gelukkig is, kry ons dalk blomme ook al bo. So hier gaan ek net met my hand hierdie opsit. Somme net vinnig. Dis die iShack se 3D paste wat ons gebruik. Julle sal in die episodes wat ons goed wat ons vanaand skiet, sal julle sien hoe ons dit gebruik. Vanaand doen ons meer van ons modgepodge en die goeders. Maar hou die op een van die episode sal julle wel sien hoe ons met hierdie werk en hoe jy met dit kan absoluut magic maak. So yes, as sy. Haal so'n bietjie af. En as ons hom optel, het is een dingetjie wat vir ons sê, ons is by die plaas kombuis, op die plaas nie, ek kom van die plaas af, my hart is op die plaas, en ja, ek sal graag een plaasie soos hierdie wil hee, waar ek voor een ou huis kan sit, en waar ek die see kan sien, en wat ek heel dag kan verf. So, kom ons gaan kyk, wat kry ons nog op hierdie plaas? Hallo julle, hier is ons nog steeds langs die see nie. Ek absoluut love het hier so, en as ek altyd hier so kan bly, sal ek bly wees, hoor. Vandag gaan ek vir julle wys, of nou gaan ek vir julle wys, hoe ek werk met 3D hout embellishments nie. So baie van ons kry hout cut-outs, wat hulle noem nie. So jy kry net jou gewone cut-out en goeders, dis die mees ongelooflikste lekker goeders. Maar hierdie is 3D. Dit beteken uit die agterkant, en daar sy, dan hy nog ene en nog ene. So hulle word geleier, soos een leier ene. En dit is ongelooflik lekker om met hulle te werk, want hoe meer jy met dit werk, of hoe meer jy omverf, hoe meer
diepte en al die goedjes krijg jy. Ek absolutely love it. Hierdie ene van mij gaan ek verf met 'n goblin kleur. Goblin voor mij is een van die heel lelijkste kleren toe ek hom gesien het. Ek het regtig om een kant gesit en gedink, ek dink nie, ek moet met hierdie verf verf nie. Maar een dag wou ek 'n French look, so lekker French country type look gaan op hom. En ek het met hierdie ene begin verf en van die dag af is hy my heel mooiste kleren om mee te verf. So, sodra jy hom begin opsit en jy gebruik hom op sy eie, my persoonlijk sê ek weer eens, is hy nie mooi nie. Maar dit is my beste kleren om te gebruik om absolutely magic uit hom uit te kry. Ek is nooit, nooit, nooit sonder goblin nie. Nee. Dit is my nommer 1 verf wat ek koop, voor ek enig iets anders koop, is goblin van iShack. So yes, kom ons gaan. En al wat jy doen is, jy kry vir jou 'n klein kwas met hom, en jy begin net verf. Elke nook en kranny wat jy kry, verf jy met hom. Door in die diepste diepstes ingaan jy. Dit is iets wat lang gaan vat om te kry, want soos jy kan sien, kan jy nie net gaan sit en verf nie. Jy moet regtig gaan sit in elke liewe stukkie wat jy kan kry, moet jy dit gaan inwerk. Jou probleem met as jy dit doen, baie keer gaan lê jou verf, soos jylle hier kan sien, as jylle mooi naby kyk, gaan jylle sien, die verf gaan lê in hom. So as ek so maak, en ek vat weg, kan jylle sien, daar lê die verf in hom, nie? En dit maak, dat jou item op die einde van die dag, nie mooi lyk nie, nie? Dit lyk so bietjie nie lekker nie. So maak seker dat as jy verf, laat jy daai wegverf, so verf so ver jy kan, en gaan haal terug, laat jy daai uit kan haal, uit hulle uit, laat hy weer netjies en skoon in die gleefies is. Want wat jy wil hee, as jy hom gaan gebruik en jy gaan hom plak op van jou goeders, dan gaan jy wil hee, hy moet crisp lyne hee, soos wat hy altyd hee. So vat die tyd om jou goed te gaan uithaal. Nou, ek verf baie vinnig, nee, ek hou daarvan om vinnig te verf, maar met hierdie item, as jy hom verf, kan jy dit nie doen nie. Jy moet regtig gaan sit en seker maak, jy verf absoluut, absoluut, elke liewe detail en elke liewe stukkie en elke liewe ding van hom. So vat jou tyd om dit te doen. Op hierdie ene gebruik ons nie groot kwasse nie, so ons gaan nie gaan en groot kwasse gebruik nie. Jy gebruik jou klein kwasse, jy gebruik die wat plat is, so dat jy kan ingaan in die little, weet die klein goeikies wat jy wil gebruik om hulle uit te kry en skoon te kry en te gebruik op hom. En dan verf jy net, die hele ding verf jy met hom. Hier waar ek hier is, ek wil net gauw om hier klaar verf. Hier waar ek hier is, kan jylle sien, het 'n baie mooi sirkel, wat jy kan los. Maar ek beoog om hier of 'n skulp in te sit wat mooi pas, of jy kry sulke mooi knope, ronde knope, wat jy kan in gaan sit. Jy kan even met jou klei, jou dasklei, wat in een van ons vorige tegnieke is, kan jy vir jou ronde embellishment gaan maak, wat hier kan ingaan, wat nog meer uitstaan en nog meer boepensie is of goed, wat jy dan een van jou gilding pastes of een van die op hom kan gebruik nie. Maar met hierdie kan jy ongelooflik baie reg kry. So as jy by enige van jou winkels is, waar jy houtgoedjies sien, nie, somme net hout stupid blokkies en goeders, koop hulle, dit is regtig, regtig die moeite werd, want jy kan gaan en jy kan hulle gaan bysit en bysit en bysit. Ek het altyd houtblokkies by my. Die rede vir dit is, as ek iets sien of ek wil iets doen met dit, dan kan ek dadelijk my blokkies gaan haal en ek kan iets op het doen. En jy kan hierdie nog, kan jy vat en jy kan hom nog op 'n blokkie gaan sit om vir jou nog meer diepte op hom te kry. Wat beteken dat as jy hom op 'n plat oppervlak gaan sit, 'n groot plat oppervlak gaan sit, dan het jy nog 'n laag diepte. Met ander woorde, wat ek vir julle wil sê, gaan kry al julle hout embellishments. Kry die wat die tannies weghoop, gaan koop hulle by jou winkels. Dit is regtig die moeite werd om vir jou 3D wooden embellishments te kry. Hulle doen dit met lasercut. Dit werk ongelooflik lekker en jy kan met dit speel en speel en speel soos wat jy wil. Ons gaan hierdie een gaan ek rustig verf en dan soos hy droog word sal ek dan met hom gaan tegnieke doen. Ek sal julle wys wat ons doen op dit, miskien later ons kyk hoe dit gaan. Maar vir nou moet hy droog word en ek moet hom rustig sit en verf. So ja, gaan soek dit in jou kas. Gaan kyk wat jy het en kom speel saam met my. As nie ek julle 'n bietjie later aan, wys ek vir julle nog iets.